Goeiemôre Suid-Afrika, dis nou 10 uur, sorry, 3 uur in die oggend op die 11de Junie in Suid-Afrika, die tyd van hierdie berig, en ek volg op met 'n berig wat ek vroeër uitgestuur het. Vroeër vanaand Amerika tyd of net voor middernag Suid-Afrika tyd. Het Amerika weer strikes in Iran gedoen. Hierdie keer is groter as gister se, né? Daar is 'n totaal van 49 Tomahawk missiele in Iran ingeskiet, plus fighter jets. Hulle het teikens tot buitekant Teheran gebom. En verskillende teikens, die tipe van teikens sal sekerlik bietjie 'n paar ure van nou af uitkom wat se teikens getref is. Spesifiek getref is en wat aan die gang is. Intussen het president Trump rapporteer dat die Iran na hierdie strike het die vanuit Iran se regering het iemand hom direk gekontak om te praat. Daar is nog niks teruggeskiet vanaf Iran nie. Ek weet nie of hulle nie die vermoë het nie of is hulle maar net hou hulle eers en kyk. Maar iemand het definitief kontak gemaak met president Trump vanuit die Iran regime uit. Nou wil ek byvoeg, ek hoor iets baie baie snaaks vandag. Dit is eintlik vir my 'n groot bekommernis. Daar's mense wat sê hierdie hele oorlog is fake. Dis met AI gedoen en is op in teaters gedoen. Hierdie het absoluut niks, daar's nog niemand geskiet nie. Die hele oorlog is 'n fake storie. Die hele Iran-oorlog is 'n fake storie. Daar's mense wat dit verkondig en dit glo. Want dis kamstig een of ander hierdie groot conspiracy van hulle doen dit om ons te kry. Hulle gaan ons in 'n een world government indruk en hulle probeer almal se olie afsny. Ek weet nie wie die hulle is nie. En om ons te kry, om ons te oppress, die hele wêreld te oppress. En maar daai mense sit uit en hulle sê hierdie is alles AI wat ons sien en die hele ding wat jy sien is in word in teaters gedoen. Daar's nie regtig 'n oorlog nie. Nou kan ek nie glo nie. Daai mense, is hulle nou ernstig? Wat moet binne in hulle koppe aangaan om so iets te glo? Ek verstaan daai stuk regtig nie. So, die wat glo of die wat reken of glo daai mense is reg? Nee, hier is nie 'n AI oorlog nie of in 'n teater gedoen soos hulle gesê het met president Biden se inligting wat kamstig in 'n teater gedoen was. Ek weet klomp jaar terug toe hy die president geword het en Trump het kamstig nog gerol toe hy president word. Dis nie daai bullcrap nie. Hier is regtig. Daar strikes in Iran reg nou, nou net klaar gemaak. En ons sal 'n bietjie later hoor wat is die skade en wat se teikens definitief getref is. Maar die strikes was tot net buitekant Teheran gewees. So, sien uit, kyk maar uit vir ek gaan nou klaar maak om te slaap vir die aand. En dan behoort ek seker oor so goeie 8 ure of so weer 8 ure, 9 ure van nou af weer 'n berig te maak van as ek inligting gekry het van die teikens wat getref is. Sien julle later.